Goeiedag en baie welkom hier saam by ons oordenkingtyd saam. Ek hoop jy het gister 'n goeie Vrydag geniet waar jy herdenk het hoe Jesus vir jou gesterf het. Ons is in hierdie gesprekke waar Jesus praat oor wat beteken die kruis, sy heerlikheid, die Vader se heerlikheid. Hoor hoe gaan hy verder in Johannes 13:32. Hy sê as God deur my verheerlik is, sal God self my ook verheerlik en hy sal my binnekort verheerlik. Nou, dit klink dalk vir jou confusing van verheerlik. Al wat Jesus hier sê is, my gehoorsaamheid aan die Vader is heerlikheid aan die Vader. En die Vader gee dit altyd terug en dan verheerlik die Vader my weer deur my op te hef en uit te lig uit die doodheid. Hierdie hele storie gaan weer oor, as ek en jy in Christus is, en ek en jy word een in sy kruisdood, dan word ek en jy ook verheerlik. En ek en jy moet ons denke en ons lewe hier inkry van, God gebruik ons hier op aarde, en ons getuig van hom, en ons lewens verander, en ons lewens word beter, en ons skyn meer lig, en ons skyn meer liefde uit, en dis die hele proses. God gee nie om sy heerlikheid met jou te deel nie. Mits jy hom natuurlik besef, waar kom het vandaan, he? Kom vandaan van sy gehoorsaamheid. Jesus wat gehoorsaam is aan die Vader verheerlik hom, Jesus verheerlik die Vader, en ek en jy word in die hele verheerliking, is ons maar net deel daarvan. Kom ek gee vir jou voorbeeld, dis soos jy is net saam met die celebrity, en die spotlight val op die celebrity, en jy is hierdie clown wat jy achter die celebrity staan, maar die lig val op jou ook. En jy het niks gedoen nie, jy het nie gesterf nie, jy het nie die dood oorwin nie, jy is maar net hier saam met die celebrity op die stage, langsom, maar die lig val oor jou, op jou ook. En dis wat bedoel word, wanneer jy naby aan Christus wees en is en bly, die lig sal op jou ook val. En mense sal jou raak sien, mense herken en sê, ek sien Christus in jou, en jy moet net weet, nee, dis nie ek, ja, hy is die celebrity, hy is die wat gesterf het, hy is die wat alles gedoen het, ek leef net saam met hom. So ek en jy moet maar gewoond raak aan, mense gaan Christus in ons sien, en die belewenis van die lewe, die ewige lewe in ons beleef, maar ons moet onthou om te wys, wie is die een wat gesterf het? Dis Jesus. So kom ons geniet vandag, hierdie stil dag, tussen die sterf van Christus en opstanding Sondag, en die lig skyn op jou en my, oor wie Jesus is. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die verheerliking van Jesus, en dat ons deel van hierdie hele Christus story is, en laat ons lewens getuig van verandering in 'n nuwe lewe, in 'n nuwe vreugde en vrede waarmee ons leef. En wanneer mense dit raak sien, mag ons altyd hulle terugverwys en sê, dis Jesus. It's all about Jesus. Dis hy wat gesterf het, dis hy wat oorwin het, dis hy wat my lewe nuut gemaak het. Dankie daarvoor, Jesus, in Jesus naam. Amen. Onthou ons eredienste, onthou om te kyk SABC 2, 11 uur, ons is nou daar weer, so onthou om ons te volg en saam met ons, môre opstanding Sondag te herdenk, dat Jesus leef. Goed gaan, sien jou weer.